En die wedstrijd begin. Dus het geskop daar deur meneer Swarts. Dus Caledon waar haar die bal mee is. Nee, dus een voorhand toe aanslaan. Voorhand toe aanslaan zijn daar van Caledon's nummer 5 slot, Insulin Johnson. Caledon's verdediging is baie sterk vandag. Dus weer hy daar so na die 6 flank September. Hy wil weer voorhand toe daar met die bal. Dus weer die skramskakel, Opperman. Dus Opperman, hy beweeg voorhand die skeidrechter wat voordeel speel. Skeidrechter wat voordeel speel. Die bal, oh, daar is een penalty, strafskop. Klaas met die bal deurstuur, hy is deur, tussen die pale deur. Eerste 3 punte behoort aan Robert en Rangers, Bredasdorp. Die tiere. Skeidrechter wat aanbeveel, dit is een eie speler wat die beweging met die holmal beweging laat val het. Dis ingesnij daar deur, oh, dis David Botha, dis Dramat, Dramat die eister van Caledon. Die bal word uitgeslinger, daar kom Bester, die man met die bedrieglike aftrap, die man met die bedrieglike hardloopstyl, hy het nog steeds die bal, dis Bester. Bester hebben weer voor en toe. Voordeel word gespeeld van Caledon. Botha wat die bal vraag, wow, nee, nee meneer. Dis tussen die pale deur, David Botha, die man met die rustige deurswaai. Hy skop die bal deur. Bal word gegooi daar so prachtig afgeneem daar so deur die 7 flank daar, Dylan Visser. Caledon wat voorhand beweeg, Caledon, hy beweeg voorhand toe. David Botha wat die bal soek. Botha gee die bal uit daar na Benjamin. Dis Benjamin na Bester, Bester wat so fop aangegee, maar dis 3 manne. 3 manne wat hom dop hou. Rotsvaste verdediging daar so. Voordeel word gespeel. Dis die 5 slot van Caledon. Dis Eslin Johnson. Dis weer Botha. Botha na Benjamin. Oh, die bal word aangeslaan. Ons gaat terugkom vir die strafskop. Ja, nee. Ek het dit sien aankom. Ek het dit sien aankom. Hulle het gesê, hulle kom, hulle wil hierdie wedstrijd wat hulle wen. Hulle wil weer saamgesels met die Groothonde. Rustig deurgeswaai, dis weer tussen die pale deur. Nog 3 punte vir Caledon. Telling wat aanskryf na 6-3. Te praat aan met die skeidrechter, maar nee, die spel gaan aan. Spel wat aangaan. David Botha. Dis die 12 center, dis die nummer 6 flank, en dis dwarsdeur. Dwarsdeur, Caledon se 6 flank, die kaptein van Boland se 19 span, Rowan Heineke. Hy druk die 3 onder die pale. Caledon wat die spel so ietwat vinnig kom maak. Mense, opwindende rugby kykers, opwindende rugby. Vanaf die glaskasteel. En die bal is tussen die pale deur. 'N teendryf. Teendryf daar van Caledon en hulle kry ook die strafskop. Hulle kry ook die strafskop. Dis weer September. September wat woelig is hierdie mannetjie. Lyk Neska Bamba floos met sy haarkleur. Dis Bredasdorp wat vorentoe beweeg. Opperman skei dat wat nog steeds wys. Dis voordeel daar, strafskop voordeel. Bal word afgeskop in die keelgat af van die 11. Dylan May. Skei dat wat weer terugkom. Klaasen van daar voor en toe tree. Dis teen die paal, dis teen die paal. Dis prachtig daar die Klaasen. Die laaste man sy voete moet bly. Rangers, dit is weer Caledon wat voor en toe beweeg. Tackable. Skry dat hy wat aanbeveel het, hy getackle is. Ja, hy beweeg voor, nee, dis een skram. Klaasen wat voor en toe kom, hy tref die paal. Dis tussen die paal deur. Nog 3 punte. Nog 3 punte vir Rangers. Hulle beweeg aan na 9 punte. Wow, daar kom 'n strafskop. Dis een van die spelers wat van hulle voete af gaan. Dit lyk na die voorhy van Bredasdorp Rangers wat daar gestraf word. Botha wat na vorentoe kom. Hy tref die bal. Dis tussen die pale deur. 3 punte vir Caledon. Telling wat aanbeweeg na 16-9 in die guns van Caledon. David Botha, hy stuur die bal tussen die pale deur. Ons gaan weer gaan vir die strafskop. Aan Rangers se kant. Dis Rangers wat die bal tik en hulle gaan vorentoe. Dis Corney Visser wat opgekom het nou weer. Weer Rangers, hy word teruggedra.
Deur die verdediging van Caledon. Zij weer wat erin van richting verander. Zij weer en as jy in Deewald sy hande. Deewald van die bal druk. Jou werkelijk waar Deewald de wet wat daar oor gaan. Soos ek. Klaassen wat naar voren kom. Klaassen wat die bal trep. Hy is tussen die palen deur. Dis een gelijk op strijd. Dis een gelijk op strijd. Soos ou Kobus Wiese sê, jy kan jou suster nou oopmond gaan soen. Kyk nou net daar, Deewald, hy druk die drie in die linkerkant.